Ek is Elsabe Joubert, ek is van Laerskool Muldersdrift. Ek is die waarnemende departementshoof van graad 4 tot graad 6. Ons het vandag skoolondersteuningsentrum by ons gehad. Hulle het heerlik kom kuier en ons het vir hulle 'n stasierotasie gewys waar ons ook Afrikaans, Engels en wiskunde geïntegreer het. Hierdie geïntegreerde leer of integrasie tussen die vakke wat ons tans mee besig is hier by Laerskool Muldersdrift is baie noodsaaklik. Dit is nodig dat ons vir kinders wys dat vakke nie in kompartemente bestaan nie en dat dit eintlik te doen het met die regte lewe. En so breek ons die grense tussen die verskillende vakke af. Ons almal weet dat kinders partykeer bang is vir wiskunde en wanneer ons dan integreer, dan kom hulle nie eers agter hulle doen wiskunde nie, want hulle is dan nou besig om byvoorbeeld 'n broodjie te bou. 4 jaar gelede het Skoolondersteuningsentrum ons genader en gesê hulle het 'n idee en hulle het planne wat hulle graag wil implementeer. En ons was toe nou baie opgewonde om hulle deel te maak en van hierdie planne en voorstelle by ons skool te implementeer. Dit was baie goed geweest en ons kon nou oor die afgelope 4 jaar agterkom dat ons leerders regtig die akademie het verbeter en ons kinders is op 'n beter plek en selfs die onderrig wat van die onderwyserkant af kom is op 'n baie beter plek omdat ons van spanonderrig of in Engels noem hulle dit co-teaching gebruik maak om ook ons onderwysers te bemagtig om by mekaar te leer en dan oor te dra aan die kinders. Dis baie belangrik dat alle Afrikaanse skole regtig hande vat en selfs skoolondersteuningsentrum nooi om met hulle al hierdie wonderlike idees te deel. Onnies, kom ons staan op, kom ons maak 'n verskil. Ons is besig met ewigheidswerk en ons moet regtig vir sorg dat ons by ons kinders uitkom en dit vir hulle belangrik is om goeie onderwys te ontvang wat deurdink is en wat regtig 'n verskil in hulle lewe kan maak. Ek is Melanie Buys, ek is hoof van ontwikkeling by die Solidariteit Skole Ondersteuningsentrum. Nou ons fokus by die Skole Ondersteuningsentrum is om skole wat reeds uitnemend is te help om selfs beter te word, om tegnologie te gebruik en om met nuwe metodes te kan toepas in 'n bestaande konteks. Nou ons het die wolkskool as een van ons antwoorde wat ons vir skole aanbied en natuurlik 'n hele onderrigleermodel wat daarmee saamgaan. Nou ouers vra dikwels, jy weet, as jy tegnologie het, hoekom het jy onderwysers nodig? En ons sê onderwysers staan sentraal in die leerproses. Daardie oordrag van waardes, die hele fasilitering van die leerproses kan nie deur 'n rekenaar gebeur nie. Dis baie belangrik dat jou onderwysers steeds sentraal in die onderrig staan. Nou dit het ons vandag weer by Laerskool Muldersdrift in aksie gesien. En dis hoekom ons baie graag ook hier wil wees en ook graag by ander skole wil uitkom soos Millies wat met die antwoorde reeds binne hulle konteks toegepas het. Daar's baie lesse te leer voor 'n ding glad loop. Dit is so, met enige teorie is dit maar so. Jy moet hom in jou konteks maak werk dat hy vir jou die beste werk. En hier by Millies sien ons die energie van die onderwysers. Ons sien hoe effektief hulle met tegnologie werk, hoe hulle oopmaak om vir nuwe idees saam te werk en wat ook baie positief is, is hoe hulle onderwysers saam in 'n span werk om iets meer te doen as wat elkeen op sy eie in sy eie klas kan bereik. Goeiemiddag, my naam is Herman Beileveld van Laerskool Muldersdrift. By Muldersdrift het ons die afgelope 5 jaar het ons uitstekende werksverhouding met SOS. U is welkom by ons skool te kom kuier. Aan die een kant sal ek voorstel dat jy 'n verhouding bou met SOS. Hulle is 'n wonderlike span mense wat internasionaal sowel as nasionaal hulle self uitpresteer. Skerp jou verhouding op met SOS, begin 'n verhouding met hulle. Hulle is ondersteunend, hulle is internasionaal gefundeerd en maak seker dat jy dan jou onderrig en leer op so 'n vlak kry. Dit hoef nie alles binne 'n dag te gebeur nie. Gaan jy foute maak, verseker, maar maak seker dat jy aan daai kritiese vaardighede aandag gee deur jou onderrig en leer om seker te maak dat jou leerders kan uitstyg. Hallo julle, ek is Chanel Badenhorst van die Skoolondersteuningsentrum. Ek is die kurrikulumontwerper. By die Skoolondersteuningsentrum wil ons onderwysers help om weer die passie vir onderwys te vind En ons bied werkswinkels en opleidingsgeleenthede aan. Ons besoek hulle en dan vat hulle hand deur hierdie proses om nuwe en innoverende maniere van onderrig weer aan te gryp. Kontak vandag nog die Skoolondersteuningsentrum en vind uit hoe ons julle kan ondersteun.